Ek het nou nog altyd gewonder, waar kry hulle so baie blou? Weet, om die see blou te maak en die lug blou te maak, verstommend. Maar toe dink ek nou, die G20. Waar gaan hulle genoeg blou ligte kry vir al daai mense wat kom? Kyk, hulle kom nou van Neffens en Norals en oor die hele wêreld. En party is 'n paar ure voor en party is 'n paar ure agter by hulle huise nou. So hulle gaan permanent laat wees. So as jy 'n blou lig het waar aan die garage rond lê, stuur hom asseblief vir die Johannesburg munisipaliteit. Hulle gaan hom kan gebruik. Kyk, en toe hoor ek mos nou ook, kyk, Mexico is soos Amerika se au pair. En met die wat as mense met kinders oor see gaan, dan gaan die au pair verniet saam. Dan gaan toe in Amerika nou sê hulle kom nie, né? Toe sê Mexico hulle ook nie, want as moes hulle vir hulle eie kostes betaal het. Mens leer regtig baie dinge met hierdie G20. Maar die belangrikste is nou is ons moet blou ligte bymekaar kry vir al hierdie hordes mense wat kom. Blou lig in die garage asseblief van die munisipaliteit. Goed, groet van Mati met 'n blou Seattle koffie.